Hallo julle, dankie dat ek vandag 'n uh, bietjie by jou kan kom kuier. Ehm um, dis jammer ons kan nie ons fisiese samekome se hê nie, maar eh uh, met die toename in COVID uh, wil ons net nie daai kans vat nie. Baie van ons het planne vir Desember of vir Kersfees. Ehm daar is al baie mense reeds siek al hier in Pretoria. Ehm uh, baie van die jong mense. Ehm um, so uh, ja, ons het besluit om net kort te vat nie. So ons kom vandag op hierdie manier by mekaar. Dankie dat ek by jou kan kom kuier. Baie oukel. Vandag is ehm um, en dankie vir die tyd. Ons begin altyd ons samekoms met 'n tyd van stilte waar ons 'n so bietjie afskakel, afsluit, regtig net fokus daarop om in hierdie oomblik teenwoordig te wees. Kom ons vat so 'n minuut waar ons net so 'n bietjie vergeet van al die dinge daar buite. Regtig net fokus op 'n ontmoeting met die Here nou in hierdie oomblik. Die pad en langs dan is 'n belangrike beeld vir ons as kerk. Die eerste gelowiges het self nie Christene genoem. Dit was 'n skeltnaam wat die mense aan hulle gegee het. Eerste gelowiges het hulle self volgelinge van die pad genoem. Jesus is die pad. Hy het gesê ek is die pad, ek is die weg, die waarheid en die lewe. En die groot fokus is daarom lê waar eindig ek nie. Dit weet ons. Ons weet die einde. Die einde is 'n nuwe hemel en nie 'n nuwe aarde. Die groot fokus van my lewe is volg ek Jesus. Volg ek die pad. En daarom is hierdie prentjie langs my 'n so 'n belangrike prentjie, want ons lewe is baie keer net soos 'n pad deur 'n woest deur 'n woud. Um volmis. Um jy kan nie regtig ver sien nie. Jy weet nie wat vir jou voorlê nie. Jy weet nie wat wag vir jou nie. Jy weet nie wat vir jou wag om die volgende draai nie. En 2021 het ons dit beleef, né. Nou, ehm um, wil hy vir ons kan ons skaars terugdink aan Januarie. Ehm uh, baie van ons het hierdie jaar baie uitdagings gehad, baie draaie, baie hobbels, baie opdraandes. Ehm um, moeilike pad geweest om te loop. Uh, baie dinge wat ons nie verwag het nie, wat vir ons verrassings was. Maar die vraag is, né, wat lê vir my en wag 10 tree van nou af? Vraal gesien ek vir Jesus en volg gekom. Ehm um, 3 4 5 en 6 gaan dalk eers sigbaar word as ek klaar 3 1 2 en 3 gevat het. En laat ons as ons terugkyk op 20 21, dan is dit 'n belangrike vraag. Het ek Jesus gevolg? Ehm um, al het my jaar dalk nie uitgedraai soos wat ek verwag het of gehoop het nie. Allei dainge hierdie jaar gebeur wat ehm um, my knie eintlik lank gemaak het het ek Jesus gevolg. En daarom gaan ons eh uh, so aan die einde van die jaar bietjie terugkyk op hierdie jaar. Ons gaan teruggaan na waar ons begin het. Ons het die jaar begin om so bietjie te dink oor Paasnaweek. Goeie Vrydag. Jesus word gekruisig. Die tweede laaste woord aan die kruis. Dit is volbring die Griekse woord tetelestai dit is betaal dis onder aan rekeninge geskryf om te sê daar's niks meer nodig en dan is dit se laaste woord Vader in u hande gee ek my gees oor hy is na sy dood is hy nie hel toe nie hy het nie meer die duiwel gaan veg nie hy is na sy vader toe Vrydag Saterdag is hy in die paradys by God hy het dit vir die man langs hom gesê vandag sal jy saam met my en jy paradys is. Hy is nie besig met 'n geveg nie. Hy is besig met te fees. En dan Sondag staan Jesus op en hy lyk like anders. Hy het 'n ander liggaam, hy het 'n nuwe liggaam. Sy beste vriende herken hom nie, sy disippels herken hom nie, Maria Magdalena herken hom nie. Hy het 'n nuwe liggaam wat anders werk. Hy kan deur deure beweeg. Hy ehm um, is nou in Jerusalem by die graf en dan sy gaan met die mense op die Emmaus pad en dan verdwyn hy en dan verskyn by die disipels in die middel van 'n vertrek. In hierdie 3 dae van Paas en naweek sê hy vir ons iets ook oor ons lewe. Ons lewe voor die dood, die lewe van Vrydag. 'n Lewe waar daar pyn is, waar daar verraad is, waar mense my verlaat. Ehm um, waar mense my in die gesig slaang, waar mense my spot. Waar mense my seermaak, waar my lyf, my liggaam swaar kry, waar mense my teleersta. Dis lewe voor die dood. En dan is daar lewe na die dood en dis die lewe van Saterrag. Dis die lewe in die paradys by God onmiddellik. En dan is daar die lewe na lewe na die dood wanneer ek weer opsta met 'n nuwe liggaam. Dis die Sondag lewe. Uh, 'n Nuwe liggaam wat nie meer al hierdie dinge van die voor die dood liggaam kan ervaar nie. Nie meer pyn nie, nie meer seer nie, nie meer verraad nie, nie meer alleenheid nie, nie meer hartseer nie lewe na die lewe na die dood is 'n nuwe liggaam op 'n nuwe aarde saam met God. En ons het jaar begin op hierdie Sondag. Jesus het opgestaan. Verskeie dan Maria Magdalena, sy dink hy is die tuin nuur. Uh met 'n goeie foto's om te maak en verskeie enie Emmaus gangers. En dan Sondag aand kom jy na sy disippels toe. Hulle kruip weg. Helaas bang vir die wêreld. Die wêreld buite is gevaarlik vir Jesus se disippels. Die wêreld buite wil Jesus se disippels stil maak, wil Jesus se disippels weg hê. Die wêreld daarbuit is vyandig. Die wêreld daarbuit is gevaarlik. Die wêreld daarbuit is onseker. Die wêreld daarbuit het ehm um, mense en dinge wat 'n bedreiging is. En Jesus se disippels skryp weg. Hulle sluit hulle self toe bydenne kamer en hulle gaan nie uit nie. Hulle meng nie met ander mense nie. En vir baie van ons is dit ook 'n storie van 2021. Ons het onsself baie keer ook toegesluit, ingesluit, weg van mense, weg van die wêreld. Ehm um, weg van die gevaar. Um, hulle wag dat dinge moet beter gaan buite. En baie keer is ons ook so. Ons is disippels van Jesus, maar niemand sal dit weet nie want ons wag Daar dinge moet regkom. Ons wag dat dinge moet uitgesorteer word. Ons wag dat die gevare moet wegwees. Ons wag dat die omstandighede moet beter wees. Ons wil hê ons moet eers meer gereed wees. Ons talleer in die redes so hoekom ons binne is en nie buite nie. Nou verskyn Jesus aan sy disippels. Kom ons lees hierdie gedeelte Johannes 20. En diere in die vroeë aand op daardie Sondag terwyl die deure uit vrees vir die Jode gesluit was. As ek terug kyk op 2021, waar het ek my deure gesluit uit vrees? Waarvoor was ek bang? Hey, dit is se disciples bymekaar gekom. Jesus het tussen hulle gaan staan. Hy kom deur hierdie deur, hy kom deur al hierdie slotte. Hy kom deur al hierdie mense wat die disipels vir hulle self oprig om die wêreld uit te hou kom mense uit die wêreldheid in Jesus tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê vrede vir julle en grypend nê hulle kruip weg want hulle wil vrede hê hulle kruip weg want as gevaare buite en hulle wil nie daai gevare naby hê nie hulle dink vrede gaan daaroor dat daar nie buite my gevaar is nie daar's nie mense wat my aanval nie Laas nie dinge en omstandighede wat gebeur wat my vrede wegvat nie. En hy kom net kom in hierdie gesprek in, in hierdie oomblik en hy sê vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en hy sê aan hulle sy, sy aangrypende woorde. Jesus goeie Vrydag gekruisig met 'n sweep geslaan 39 keer. 'n Doringkroon op sy kop gedra. Hem um, nadat sy liggaam vol bloed is, sit hulle 'n jas oor sy klere en dan ruk hulle die jas af. Hem um, dink 'n bietjie oor, dink 'n bietjie as jy 'n oop wond het en jy sit 'n kledingstuk daarop en jy ruk dit af. En dan staan hy Sondag op en sy liggaam is heel, sy liggaam is herstel. Hy's heeltemal gesond behalwe hy het merke in sy hande. En dan sê sy: sy sodat ons kan glo. My lewe voor die dood het is 'n lewe van pyn, is bloed, letsels, merke, wonde. In die paradys is daar nie meer wonde nie. Paradys is daar nie meer letsels nie. Die enigste wonde in die hemel is Jesus se wonde. In Jesus se hande, in Jesus se sye. Ons kan dalk niemand herken in die hemel nie. Ons kan Jesus herken. Hy sien 'n een wat nog gaan wonde hê. Jesus het pas was baie opgewonde om die Here te sien. Vrede vir julle, sê Jesus weer 'n keer. Net soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Hierdie laaste vers was ons temavers vir hierdie jaar 2021, Johannes 20:21. Vrede vir julle. Sê Jesus sê weer ek keer net soos die Vader my gestuur het stuur ek julle ook. Die eerste wat ons moet raak sien is Jesus sê vir hulle vrede ek gee vir julle vrede. Julle krap weg, julle dink dinge buite moet eers uitgesorteer word voordat jy 'n vrede hê. Maar ek sê vir julle julle het vrede binne al die gevare want vrede is nie gebrek aan stryd nie. Vrede is 'n verhouding met God. Begrip in die Grieks se woord vir vrede is die woord eirene wat beteken freedom from anxiety and inner turmoil. Ek het nie vrede omdat niemand my beklei nie. Ek het nie vrede omdat daar nie gevaar is nie. Ek het nie vrede omdat almal vir my lief is nie. Ek het vrede want ek is nie beangs nie. Want ek weet wiese ek is en ek weet hoe my storie eindig. Ek het vrede te midde van strek. 'n vrede te midde van gevaar. Ek het vrede te midde van onsekerheid want ek het vrede met God. Dan iets as die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Ons is gestuur. Ons is gestuur in hierdie wêreld in. Ons Jesus kom nie en sê wag. Hy kom en hy sê gaan. Hy sê nie wag tot dinge veilig is. Wag tot die gevare weg is. Wag tot die siektes weg is. Wag tot mense vir jou lief is. Wag tot jy 'n werke Christelike werk is. Wag tot jy by die skool hoër jou geloof mag praat. Hy sê gaan. Gaan in hierdie wêreld in. Gaan in hierdie onsekerheid en gevaar in. Gaan in hierdie stryd in. Gaan in die vyandigheid in. Gaan in 'n wêreld in wat jou gaan haat dat jy gaan verlaat, wat jy gaan verraai, wat jy gaan bespot. Gaan in 'n wêreld in wat jou gaan slaan, wat jou gaan seermaak, gaan in 'n wêreld in wat jou gaan geestelik doodmaak, emosioneel doodmaak. Gaan in 'n wêreld in waar dit gaan swaar hê. Want jy gaan met my gereed. En dan kom hy en hy sê, "Hoe moet jy gaan? Gaan soos die Vader my gestuur het. Volg my voorbeeld, ek is die pad." Kan doen wat ek gedo dit. Want ek het so in hierdie wêreld ingekom. Miskien in die einde van 2021 is dit 'n belangrike vraag om vir jouself te vra. Hoe het ek dit toe na keno toe alles geleef? Het ek vrede gehad die jaar? Maak nie saak van die gevare nie. Maak nie saak vir die onsekerheid nie. Maak nie saak hoe siek ek was nie. Maak nie saak of ek my werk verloor het nie. Maak nie saak um, hoe moeilik dinge was nie. Maak nie saak hoe bang ek was nie het ek Jesus se vrede gehad. Nou wil ek hê my vrede moet van my omstandighede afkom. Het ek vorentoe geleef of het ek weggekruip? Het ek gesê ek gaan wag. Gaan wag tot dinge veilig is. Ek moet wag tot dinge uitgesorteer is. Wat ek gesê ek gaan ek gaan na my werk, ek gaan na my skool toe, ek gaan na my vriende toe, ek gaan na my familie toe. Ek gaan uitgaan in 'n gevaarlike wêreld in wat ek gaan met vrede. En ek gaan met 'n plan. Ek gaan leef soos Jesus. Ekte voorbeeld. Hoe was jy uitwenaars ken entoene? Hoe lyk Jesus se lewe? Wat beteken dit om te gaan soos Jesus? Eerstes is Jesus het gekom om God se wil te doen. Het ek hierdie jaar God se wil het ek hierdie jaar gesê, weet jy wat, ek wil weet wat God wil hê. Nie dis wat ek wil hê of dis wat vir my die beste of vir my gesin die beste is. Nie wat dink ek is reg en verkeerd nie, maar wat wil God hê moet ek doen, selfs al is dit gevaarlik. Johannes 3:16, een van die mees aangrypende verse, baie mense ken Johannes 3:16 want so lief het God die wêreld gehad het hy sy enigste seun gegee het sodat wie wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar ewige lewe sal hê. En nee, volgende. Johannes 3 vers 17. God het nie sy seun oor die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie. Maar sodat die wêreld deur hom gered kan word vir ons. Hy's dit nie gekom om te oordeel nie, het ek en jy hierdie jaar geoordeel. Het ons mense geoordeel. 'n Jaar van opstande in KwaZulu-Natal. Van COVID en vaksinse en nuwe vaksinte. 'n jaar van verkiesings. 'n jaar van ehm um, State Capture Commission. Wat was my gesprekke? Wat was my kommentaar op Facebook, op Twitter, op YouTube? Wat het ek lanksie braaivleisvure gepraat? Het ek geoordeel? Het ek gesê ek hierdie mense of ek gered? As ek vir mense was ek keen mense. Mieflet jy hierdie jaar mense geoordeel? Hier is dit kom met duiwelse werke verwys. Die duiwel het twee werke. Die een is hy's die aanklaer. Dis wat Satan beteken. Hy kla ons aan oor ons sondes. Jesus sê ek wil nie in jou sondes dink nie. Ek het dit vergewe. Die duiwel sê onthou jou sondes. Het ek myself en ander heeltyd herinner aan hulle sondes? Was ek 'n instrument van die duiwel om vir mense te vertel wat hulle verkeerd doen? en dit ek vir die duiwel se werk in my eie lewe geval deur heeltyd te dink oor my sondes. Die tweede werk van die duiwel is dat hy ehm um, verlei. Hy sê gee valse advertensies. Hy sê as jy net dit sal jy gelukkig wees. As jy werk het, as jy geld het, as jy gesond is. As jy sorg vir jou gesin, as jy sorg vir jou kinders, as jy 'n nuwe huis het. As jy hierdie goeders doen, dan sal jy gelukkig wees. Vergeet wat God vir jou sê. Vergeet God se opdrag. Werk vir jou eie brood. Werk vir jouself, werk vir jou eie lewe, werk vir jou gesin. Neem jou besluit te op grond wat wat vir jou die beste is. Neem jou besluit te op grond wat vir jou huwelik die beste is. Neem jou besluit te op grond wat, wat vir jou gesin die beste is. Neem nie em jou besluit op grond wat, van wat vir God beste is. Het jy hierdie jaar die duiwel gehelp? om jouself en ander aan te kla en geval vir sy verleidings of het ek die duiwel tegewerk. Hiersoort kom om ander se sondes weg te neem. Het ek ander op hulle sondes gewys? Het ek mense gehelp om by Jesus uit te kom en vergifnis te kry? Het ek vir mense van hulle sondes vertel of het ek vir mense van Jesus vertel? Het ek vir mense laat skuldig voel? dankbaar vir my gesprekke met mense hierdie jaar. My gesprekke met my gesin, my gesprekke met myself. Dis om om lig in die wêreld te bring. Het ek hierdie jaar lig gebring? 'n Jaar wat baie donker was. Het ek lig gebring? Het my gesprekke lig gebring? Was ek 'n optimis? Was ek vol hoop? As ek goeie nuus Of het ek donkerte gebring in my lewe, in my gesins se lewe, in my huwelik. Het ek die waarheid gebring? Jesus sê ek is die weg, ek is die pad en die waarheid. Het ek Jesus gebring? Het ek dinge versprei wat ek weet die waarheid is? Het ek gefokus op waarheid? Het ek goeie nuus verkondig? Was ek goeie nuus? Wat is die goeie nuus van die evangelie? Die goeie nuus is dat God is besig om sy koninkryk op die aarde te vestig en ek kan deel wees daarvan. Was dit my boodskap hierdie jaar? Is dit wat ek vir mense vertel het? Wat ek hulle deeltyd net gewaarsku. Ek het altyd gepraat oor hoe sleg dinge is of hoe goed dinge is. Wat ek altyd gepraat het oor dinge gaan erger word of dat dinge gaan beter word. Ek kry nie so bru. En net ek gedien het ek mense het So baie van ons het ons so self so onttrek dat ons niemand gedien het nie, want ons is te bang. Ehm, um, ek het hierdie jaar hard, hartjiepaaie saam met baie van julle gestap. Baie van julle het moeilike tye gegaan. En dit was my treffend geweest hoe baie mense in hulle moeilike tye alleen is. Niemand help hulle nie, want almal kruip weg. Almal is agtertoe deur. Wie het jy hier jaar gedien? Het jy mense gedien? Was jy agtertoe deure weggekruip soos die disippels? Ons word gestuur in 'n gevaarlike wêreld om te gaan doen wat Jesus gedoen het. En Jesus het hierdie 8 dinge gedoen. Hy het God se wil gedoen. Hy het nie geoordeel nie. Hy het die duiwels se werk verwoes. Hy het sondes weggeneem en nie gewys op hulle nie. Hy het lig gebring, hy het waarheid gebring, hy het goeie nuus gebring en hy het gedien. Moet jy dit in 2021 doen? As jy nou hierdie 8 dinge kyk en jy mes vir jouself 'n punt uit 10 uit gee. Wat jy gedoen met elkeen van hierdie 8. Ja, vir hierdie 8 kan jy sê ja. Ja, ek het dit hierdie jaar gedoen. wat een van hierdie 8 moet jy vandag sê nee. Ek het dit nie hierdie jaar gedoen nie. Ons hierdie jaar begin met hierdie aangrypende woorde dat God sê ek gee vir jou vrede en ek stuur jou in hierdie wêreld in om te gaan doen wat Jesus het doen het. Het jy het jy jouself in die sepels jouself toegesluit en weggekruip tot die gevare verby is. Het wat het Jesus so gevul? Wat sê paarminite, geselsbegin met mekaar? Hoe was jou 2021? Waar het jy uit vrede uit vorentoe geleef? Waar het jy Jesus se voorbeeld gevolg? En waar dalk nie en wat wil jy graag doen in die maand wat oor is. Hoe nou gaan jy 2021 afsluit? Aanheid die vrede wat jy het teure in 'n gevaarlike wêreld in. Soos Jesus. Sels wees met mekaar daaroor. Kom ons bid nou saam. Here Godvaders en Heilige Gees. Dis so wonderlik om te kan terugkyk op 2021 en u teenwoordigheid te sien. Dankie Vader dat u ons hierdie jaar versorg het. Dat u vir ons alles gegee het wat ons nodig het om te lewe en om u te dien. Eerfə baie van ons was hierdie jaar 'n jaar waar ons So maklik kan dink dat dit 'n jaar van tekorte was, van te min. Ons het nie genoeg nie. Tog het ons genoeg. Ons het genoeg om U te dien. Ons het genoeg om in hierdie gevaarlike wêreld in te gaan en U te leef en te wys wie U is. Dankie Here Jesus dat U ons hierdie jaar versoen het met U. Dat ons reg vanuit U vrede kan leef, maak die saak hoe onseker en angswekkend en gevaarlik die wêreld was. Nie ankerat jouself dat u ons met onsself laat versoen. met mense laat versoen dat u verhoudings herstel. Dankie Heilige Gees dat u ons hierdie jaar vernuwe. dat ons nik kan dink, nik kan voel, nik kan leef, nik kan sien. nuwe prioriteite, nuwe fokusse, nuwe maatstawwe in ons lewe kan in. Hierra vir baie van ons was dit 'n moeilike jaar, 'n hartseer jaar, 'n uitdagende jaar. Dankie dat ons nooit alleen was nie. Dankie dat ons altyd in teenwoordigheid kon leef. Dankie dat daar er altyd geleenthede was om dit te ervaar, om dit te wys, om dit uit te leef. Dankie dat jy so baie van ons hierdie jaar kon bereik om goeie nuus te wees, om die goeie nuus aan mense te bring wat regtig swaar kry. En okay, gered so baie van ons nie weggegryp het nie. Nie ons deure toegesluit het nie. Nee, maar jy's in hierdie wêreld gedien het. 'n lig in die wêreld was. Leer ons help ons om in hierdie Kerstyd vorentoe te lewe vanuit vrede. Help ons om u voorbeeld te volg. Happs in 'n eerlike Kerstyd, die, die deure oop te maak en uit te gaan uit um te wees in u tyd. Dankie dat ons dit so kan bid in u no Vaderseën en Heilige Gees. Amen. Ek het hier oor baie tyd ehm um, met my skryftafel spandeer en ook het my skryftafel agter my rekenaar skerm staan, 'n aansteekbord met 'n uh, klomp aanhalinge wat eh uh, neer die vrede, in die jare al vir my baie beteken het. Een van hulle wat hierdie jaar vir my baie beteken het, is 'n aanhaling van Nelson Mandela en um, ek wil dit graag vir julle wys. Your choices reflect your hopes not your fears. Bybel leer ons dat hoop is om seker te wees van die toekoms. Te weet hoe die storie eindig. het jy 2029 fees gemaak van uit vrees of van uit hoop mag jy die res van die jaar met hoop lewe weet hoe die storie eindig al is die pad onduidelik en onseker mag jy ervaar dat die hoop vir jou vrede gee mag jy hoor hoe Jesus vir jou sê ek stuur jou volg my mag jy sy voorbeeld volg Mag jy met die genade van Jesus en die liefde van 'n Vader wat vir jou oneindig liefhet, wat jou nie oordeel nie, maar red. Net in wonderigheid van die Heilige Gees hierdie Kerstyd waarlik 'n Christustyd ervaar. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader. Gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd by jou wees dan kyk ek vandag saam met jou kan kuier. Ek hoop jy het 'n wonderlike Kerstyd. Ek hoop jy ervaar dit 'n tyd van vrede, omdat die prins van vrede in jou ook gebore is. En ja, dat dit 'n tyd van geleenthede is om jy niees te wees. Liefie jolle, bye.